Hallo en welkom by Kragdag 2026. Dis werklik waar 'n atmosfeer, hier's 'n gees. Die mense is al hierso. Ons praat bietjie met Sunay. Nou sy is een van die organiseerders van hierdie wonderlike 3-dag expo, nie net een dag nie. So as jy vandag uitmis, jy het nog die hele naweek. Dis werklik waar 'n expo van selfstandigheid. Jy wakker hierso jou selfstandige gees aan en hierso is ook talle en talle oplossings as ook talle en talle familieaktiwiteite. So dis nie net 'n landbouskou nie. Dit is 'n groot volskou vir die hele familie. Kom ons hoor bietjie wat sê sy. Môre Sunay, hoe gaan dit? Goed, en jy, Emilie? Kan nie kla nie, kan nie kla nie. Goed. So die eerste dag van Kragdag het so 'n paar minute terug begin. Jy seker verlig dat alles nou begin vlot loop. Vertel my bietjie, Kragdag. Waarna kan die mense toe uitsien hierdie jaar? Ja, die lys is so lank. Ek moet nou my kop hier so gou-gou in orde kry. Ons het hierdie jaar 700 uitstallers gemaak waar ons baie opgewonde is. En daar gaan 'n paar goedjies uitlig hier binne in die landboutent waar ons dan nou staan. Is daar 'n baie oulike landbouprogram wat deur die loop van die 3 dae gaan plaasvind. Vandag is Agri Skole dag, so die jong mense kom en een van die groot praatjies wat hier plaasvind vandag is die gesprek oor Amerika. Gaan jy Amerika toe of bou en bly jy hier in Suid-Afrika? Ja. Dit is nou 'n bietjie 'n warm topic daarso. En dan môre het ons 'n paar, ons het 'n opvolgbeplanning gesprek môre. So op ons webtuiste is al die programme eintlik gelaai. Ek stel voor mense gaan kyk daarso. En ja, dis baie lekker. Een van die ander dinge wat ek dalk kan uitlig wat baie oulik is, is ons het 'n elektriese voertuig herlaaistasie in ons parkeerarea. So die ouens met hulle elektriese karre kan Kragdag toe kom en hulle karre dan sommer hier laai en dan terugry huis toe. Dis die eerste vir Kragdag. Hier is So dis krag ook by oulik. Kragdag vir almal. Ja, inderdaad. Ons staan nou hierso by, ek dink, dalk van die oulikste diertjies en dit is wat Kragdag uniek maak. Soos jy sê, hier's oplossings van krag tot en met vee, tot en met familieaktiwiteite. Nou die 3-dag fees, hoe werk dit met kaartjies? Koop ek eenmalige kaartjie en hy werk vir die heel dag? Moet ek vir elke dag 'n kaartjie koop? Hoe werk dit? Weet jy, jy kan of aanlyn by Tixa of by die hekke nou jou kaartjie koop vir R135 vir 'n volwassene. Kinders tot 18 kom heeltemal gratis. So dit is 'n perk. En dan behalwe vir dit kan jou kaartjie jou al 3 dae toegang gee tot Kragdag. So jy hoef net een kaartjie te koop en jy kan elke dag by ons kom kuier. Ja, en soos jy gesê, dis regtig waar kinders kom verniet in. So al wie kaartjies koop is ma en pa en dis regtig waar 'n familiefees. Dis om die familie en daai gemeenskap bietjie aan te wakker hier by Kragdag en almal net hier uit te kry. Beslis. So Kragdag fokus eintlik maar op die hele gesin en dit is vir ons belangrik om dit te doen, want gesinne is baie belangrik. En hier is letterlik ietsie vir almal. Van ouma en oupa, bring hulle sommer ook saam. Mamma en pappa, hier is iets vir mamma, hier is iets vir pappa, of pappa nou hou van boer en of pappa dalk meer in die tegnologie belangstel of albei. Hier is iets vir almal. Ja, en dis regtig waar, dis so wyd met 700 uitstallers. Hier is landbou, daar staan die John Deere's. Hierso is die vee, soos jy sê, die kragoplossings is hier, hier's gasoplossings. Hier's werklik waar iets vir almal by die Kragdag. Beslis. So ons fokus natuurlik elke jaar is om te sê doen jou eie ding. Neem self verantwoordelikheid vir jou lewe en leef selfstandig. Want in Suid-Afrika kan jy nie regtig anders nie. Jy moet sorg dat die pothals gevul is en so meer. Daar sê so nou, ek gaan nie te veel van jou tyd vat nie. Ek sien hier's mense wat vir jou wag. Sterkte met alles. Mag hierdie Kragdag van krag tot krag gaan soos wat dit elke jaar gaan. Dankie, Emilie, ons waardeer julle. Dankie, Sunay. Right. Dis hier van Kragdag af. Sunay het ons bietjie vertel hoekom julle hier moet uitkom nou. As dit nie genoeg rede is nie. Hierso is klein baba bokkies. So as jou hart nie sag genoeg is om hier uit te kom vir dit nie, is die 700 ander uitstallers wat dalk jou dag net kan beter maak. So, kom hier by Kragdag uit by die Diamantvallei Landgoed in Cullinan. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.